Goeiemôre. Vandag is die dag wat die Here gemaak het. Kom, dat ons daarin vreugde vind. Die klein seentjie sit en speel in die sandput terwyl sy pa by hom sit en koerant lees. Besig om plaas te speel, bou krale, sit diertjies daarin en paaie. En toe is daar 'n klip wat in sy pad is. En die seentjie het alles in sy vermoë probeer om hierdie klip weg te kry. Maar elke keer net so voor hy hom so oor die walletjie gedruk kry, dan rol die klip weer terug in die sandput in. En die pa het heeltyd vir hom gestaan en kyk om te kyk wat gaan hy doen om hierdie klip uit te kry. En na 'n tyd het hierdie seentjie begin huil en die pappa sê vir hom, "Maar gebruik alles wat jy het." Hy sê, "Pappa, ek probeer, maar ek kry hom net nie oor nie." Toe sê die pappa vir hom, "Maar hier sit ek. Hoekom gebruik jy nie ook vir my nie?" Daar kom baie keer tye in 'n mens se lewe wat 'n mens net nie self meer kan nie. En is juis in hierdie tye wat ons moet onthou dat God ook by ons is om ons deur en met alles te help. Partykeer doen hy dit fisies met 'n wonderwerk. As gelowiges het ons tog al soveel keer ons eie lewens wonderwerke ervaar. Daar waar mense en dokters en ons logika vir ons sê dit kan nie en dan gebeur dit. En partykeer stuur die Here mense oor ons pad om ons te help. Jy weet mos, daardie mense wat op die regte tyd, op die regte plek sommer net opdaag. En baie keer vernuwe die Here ons gedagtes, maak hy ons oë oop. Daar waar 'n mens ure, dae, maande worstel oor iets, en dan skielik sien jy die lig. En jy vra vir jouself, maar hoekom het ek dit nooit eens raak gesien nie? Die Here watter mens se gedagtes vernuwe jou oë oopmaak om geleenthede raak te sien. Maar baie keer is daar nie uitkoms soos wat ons dit graag sou wou gehad het nie. En dan kom die Here en hy help ons om dit wat nie verander kan word nie te aanvaar. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Daardie wete dat alles is okay, selfs al loop alles verkeerd. Daardie wete dat absoluut niks jou uit God se hand uit kan ruk nie. Ek lees vir ons uit Romeine 8 waar Paulus vra, wie kan ons van die liefde van Christus skei? En dan sê in vers 37, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur Christus wat ons liefhet. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Kom ons bid saam. Ek slaan my oë op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Amen. Wanneer jy op daardie punt van jou lewe kom wat jy weet, ek kan nie meer self nie. Onthou dat God by jou is en dat niks, letterlik niks, nie eers jouself jou van God se liefde kan skei nie. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.